is daar. Daar teen die mure van ons geschiedenis. Het is geskryf in die grafte waar die martelare rus. En soos die hede die oorblijfsel wakker maak, sien ons die mag achter die dier, is al die tyd die draak. Het is daar. Dit staan in sy wette gereed om te kwees, en die protestante protesteer teen hulle eie protes, elke sondag skree van sy selfgemaakte autoriteit, en die stad op die sewe heuwels weer klink sy eie afvalligheid. Dis daar in die vlamme wat die vroeë kerk se bloed oplek, en wat die hande van die dier skarlakenrooi bevlek. Ja, blaai net saggie soos jy kyk na sy rekord, want die donker eeuwe se moordenaars noem hulle self die kerk van God. Dis daar, laat het die hart diep binnendring, want na die vrede en veiligheid kom daar een skielike verwoesting. Ja, dis daar, dis skrikwekkend hoe die hele wereld achter hom aangaan, maar skree saam die reformatie van ouds die antichristse naam. Ja, dis belaglik en angstwekkend hoe skaamteloos hy laster, maar die antichrist verraai homself, pauslike Rome het hom al lank al self ontmasker. Skree dit saam met Luther, Tyndale, Huss en die res, sodat Godse kinders kan weet wie die antichrist is. Ja, skree dit harder, want die antichrist is ontbloot. Laat Rome vir homself praat. Die dier is ontmasker.